Goeiemôre broer, sus, vriend, geliefdes. Is weer eens oom Hans Barney so gemaak die poort. Ek het weer vanmôre 'n goue koringkorreltjie wat ek by u wil sê. Iets vanmôre my hart verbly. Kom ons lees vanmôre uit Matteus 21. En toe hulle naby Jerusalem kom en Betfage aan die Olyfberg bereik, stuur Jesus die disippels en sê vir hulle: Gaan na daardie reg voor julle en daar sal julle 'n eselin vind wat vasgemaak is en 'n vul by haar. Maak alles en bring hulle vir my. As iemand vir iets sê, moet julle antwoord: die Here het dit nodig, en dadelik sal hy julle stuur. En dit het alles gebeur sodat die vervul sou word die woord wat deur die profeet gespreek is. Sê vir die dogter van Sion: kyk, jou koning kom na jou toe sagmoedig, en hy sit op 'n esel, ja, 'n jong esel, die vul van 'n pakdier. En die disippels het gegaan en gedoen soos Jesus hulle beveel het. En hulle het die esel in die vul gebring en hulle klere daarop gelê en hy het daarop gaan sit. En die grootste deel van die skare het hulle klere op die pad oopgegooi en ander het takke van bome afgekap om die pad te strooi. En die skare wat voorgeloop het en die wat gevolg het, het uitgeroep gesê: Hosanna van die seun van Dawid, geseënd is hy wat kom in die naam van die Here, Hosanna in die hoogste hemele. En toe hy in Jerusalem inkom, het hy die hele stad in opskudding geraak en gesê: wie is hierdie man? En die skare sê: dit is Jesus, die profeet van Nazaret in Galilea. Broer, suster, as ek vanmôre hierdie hoofstuk lees en hierdie gedeelte lees, dan raak ek opgewonde. Daar raak ek opgewonde, want ek sien in hierdie stuk, sien ek wat vir ons wag. In hierdie stuk sien ek wat vir ons eendag, wat ons ook eendag gaan belewe. Die eerste wonder wat vir my hier is, dat Jesus vir hulle gesê: gaan en jy sal 'n donkie vind met 'n vul. En hulle het gegaan en dit net so gevind. En hulle het dit gegaan en hulle het dit vir hom gebring. En dan sê hy, ja, die profeet het gesê, jou koning kom na jou toe sagmoedig. Broer, suster, vriend, vanmôre kom die Here sagmoedig nog na jou toe. Hy kom sagmoedig op 'n esel, 'n pakdier na jou toe. Hy kom vanmôre om jou hart te kry. Hy kom vanmôre om jou na hom toe te bring. Hierdie mense het opgewonde geraak en hulle het gesê: Hosanna vir die seun van die mens. En as ek lees wat hulle hier gesê het, geseënd is hy wat kom in die naam van die Here, dan kan ek vanmôre raak ek opgewonde ook in my gees, want ek sien hoe ons daar in die hemel ook hom gaan kroon as koning van almal en alles, en dat ons ook daar sal sê, geseënd is die seun van God, halleluja. Ons sal daar uitbundig wees. Broer, suster, het tyd geword dat u en ek die Here sal verwag, en dat ons die Here sal verwag, dat hy weer sal kom en dat ons saam met hom sal gaan, dat ons opgewonde sal word, dat ons ons klere op die pad sal oopgooi, dat ons ons takke in die pad sal gooi, en dat ons hom sal eer en sal loof alreeds vir daardie dag wat ons in die hemel hom gaan kroon, en waar ons die halleluja soos donderslae sal wees. Prys die naam van die Here. Broer, suster, kom dat ons die Here loof vanmôre, want hy kom vanmôre, kom hy nog steeds na u toe, kom hy nog steeds sagmoedig, en hy kom vra: my kind, gee jou hart vir my, kom dien my, kom volg my, en ek sal vir jou daardie intog, sal ek vir jou in die nuwe Jerusalem, sal ek jou laat meemaak, en jy sal bly wees, en jy sal vir jou vreugde sal groot wees, want jy sal vir ewig sal jy saam met jou Skepper wees. Prys die naam van die Here. Kom dat ons vanmôre, broer, suster, ons hande in die lug steek, en dat ons die Here prys en loof en dank vir die genade wat hy vir ons gegee het. Toe hy na ons toe gekom het, sagmoedig, het ons ons hart aan hom gegee, en ons gaan daarbo, gaan ons saam met die skare, gaan ons sê, geseënd is die seun van God, geseënd, Hosanna in die hoogste hemele, prys die naam van die Here. Here, ons wil vanmôre, wil ons maar net weer eens u naam eer en loof en prys, Here, dat u met ons bemoeienis gemaak het, en dat u ons siele gered het. Here, vanmôre wil ons siele opspring in ons, Here, en ons wil sê, Hosanna vir die seun van Dawid, Hosanna vir die een wat kom in die naam van die Here. Prys die naam van u naam, Here. Gee ons genade dat ons naby u sal bly en sal doen dit wat u van ons verlang, Sodat wanneer U kom, Here, ons gereed is en saam met U sal gaan en sal saam, Here, daardie intog wat U in die nuwe Jerusalem sal hê, U sal daar wees, ons sal U genadig, U sal ons genadig wees dat ons sal daardie blydskap sal ons vier en sal ons saam met U wees vir ewig. Prys die naam van die Here. Ons loof U daarvoor in Jesus naam. Amen.